Following on the last video, here is the next question we had in store for Vainant Tatoi. For those who don't know, Vainant Tatoi was captured during a military operation in Angola in 1985. After mentioning that he had once lived in Namibia, we wanted to know how he ended up in our country. Ons as gesin hou daarvan om hierna toe te kom en dan natuurlik die feit dat ek hier gebly het. Toe ek nou die geleentheid kry om hier in die suide van Namibië te kom boer op die Kalk Plateau in 'n deel van die Kalahari, toe besef ek maar, jy weet, ek kan nie net op met my profiel net hier inry en nou hier boer nie, want Namibië was op daai stadium maar net 2 jaar onafhanklik. En ek stuur toe 'n fax na die eerste minister se kantoor toe, waar ek sê maar wie ek is en wat ek wil kom doen en so. Binne 1/2 uur toe kry ek 'n fax terug wat sê maar my afspraak met die eerste minister is die maandag middag 3 uur. Nou, ons is toe ore in die nek opgekom hier in Namibië toe en ons beplan vir 'n hele week ten minste. 5:00 PM die middag is ons nou daar. Maar ons sien toe die sekretaris van die kabinet die dag en dit was Pohamba geweest. En die eerste minister was toe op daai tyd te Wagga aankom, maar ons het toe met Pohamba die gesprek gevoer. Ek het 'n hele pak foto's saamgeneem om nou te verduidelik wie ek is en foto's nog van die eerste perskonferensie in Angola. En hy het toe gesit en kyk, toe sê hy vir my, los, ons weet alles van jou af. Hy sê, die oorlog is verby, jy is baie welkom in hierdie land en jy kan hier kom doen wat jy wil doen. Hy sê, maar ons moet jou nou net legalise, ons moet al die goed in plek kry. En hy tel die telefoon op en hy bel iemand by binnelandse sake. Ek het daar aangekom en 4:30 die middag, toe stap ek daar uit met werkspermitte, multiple visas, alles wat ons nodig het om in Namibië te wees. En alles in 2.5 uur is se tyd. Wonderlike ervaring, toe het ek baie lank geboer en lekker geboer en op die ou einde die noodlot my weer hier uitgevat, Angola se kant. Ook maar onder daai situasie of 'n geleentheid ontstaan het. Ek dink nie as 'n ou langer as 2 dae in Namibië was, dan vergeet jy hom ooit nie. Dit bly in jou bloed, dit bly deel van jou en dit is absoluut 'n wonderlike land.